In Dinkeltuin, so klein en mooi, woon kabouters, bly en rooi. Vetjies fladder, liggies skyn. Kom ons kyk wat gebeur in Dinkeltuin. Dit is 'n sonnige oggend in Tinkeltuin. Die voeltjies sing en in die klein speelparkie sit Pieter en Benno by 'n houttafeltjie en speel met blokkies. Skielik hoor hulle 'n groot lawaai. Benno, hoor jy dit? Dit klink of iemand baie bekommerd is. Hulle stap nader en sien 'n klomp ganse wat opgewonde rondhardloop. Wat is fout? Ons eentjies is weg. Ons kan hulle nêrens kry nie. Moenie bekommer nie. Ons sal help soek. Kitsie, het jy dalk eentjies gesien? Ek het klein voetspore gesien. Hulle het dorp se kant toe geloop. Wagter, het jy eentjies gesien? Ja, ek het. Hulle het dorp se kant toe geloop. Daar is hulle. Ons kort nog eentjies. Weet weet, ek weet waar nog eentjies is. Hulle speel by die hoenders. En daar kry hulle die laaste eentjie wat vrolik saam met die hoenders rondpik. Pieter en Benno bring al die eentjies terug na die ganse. Die ganse is so verlig. Baie baie dankie vir julle hulp, kwak hulle gelukkig. Onthou, as jy wil gaan speel, vertel altyd vir mamma en pappa waarheen jy gaan. En so eindig nog 'n vrolike dag in Tinkeltuin, waar almal mekaar help en waar klein eentjies leer om altyd veilig te bly. Tata maatjies, tot volgende keer in Dinkeltuin.